Maar kom. Ons is nog weer by die eredienste. Ons het nog gedink ons gaan lekker kerk hou almal saam en ons gaan nie terug gaan nie, maar ons is nou terug. Ons is weer terug by video's. Ons is weer terug by video's. Man, jy moet vir my help. Ek kry nie die goed as ek dit moet soek nie. Jy weet, en wys net vir my, hoe werk dit? Hoe kry ons Eros se goed in die hande? Hoe werk hierdie YouTube video's? Wat moet ek doen? Wat moet ek nie doen nie? Ja, dis Ek wil net nou vir eens en vir altyd wil ek die ding verstaan. Ek gaan sommer op die iPad wys, dan kan jy sommer daar by die huis ook sien presies wat ons doen en hoe dit werk. So heel eerstens kan jy, elke liewe Sondagoggend word die erediens uitgestuur per e-pos. So as jy nie op die e-poslys is nie, dan gaan jy nie die e-pos kry van die erediens self nie. So dan moet jy die kerkkantoor kontak van Annelien en net vir haar help dat sy jou kontakbesonderhede kry, dat hulle dit vir jou daar kan aanstuur. En dan as jy gaan bloot dit dan oopmaak op jou e-posadres, dan sal jy sien die erediens is daar met die verwelkoming gedeelte en dan die video omdat jy kan klik daar, dan sal hom daar vir jou oopmaak. En dan kan jy net kies by watter platform jy hom wil kyk. Op Google Chrome of Google of Safari of waar ook al. Ek kies gewoonlik die Google Chrome. Dit is hoe myne werk. En dan daar sal jy sien hy maak hom oop in YouTube. So dis die een manier hoe jy hom kan kry. Die ander manier natuurlik is ook op jou selfoon. Ek gaan hierdie video hierso pause. As hy is op jou selfoon, want op jou selfoon kan jy hom op YouTube kry. So ons het die EG Eros groepe wat jy die diens daar ook kan kry. Maar Ek sien. 'n laaste uitweg, as jy nou regtig sukkel of jy wil dalk teruggaan en 'n ander video gaan kyk wat ons voorgesit het. Gaan jy bloot in YouTube, maak jy YouTube daar oop, dan tik jy in NG Eros. NG Eros. Net dit. Dan gee nou vir jou hierso NG Kerk Eros. Daar kan jy nou daar klik. Ek sien, ja. NG Kerk Eros is dan die plek waar jy moet kom. En hier is nou baie interessant. Hier kan jy sien, hier's al die video's wat ons het. Hier sal ook, as jy volgende venstertjie gaan, dit sal almal onder mekaar, maar die volgende, die playlists, dis nou die interessante gedeelte. Want hierso sal jy sien word dit kompartmentaliseer. Dis 'n mooi woord, né? In 'n afsonderlike plekke waar jy hulle sal kry. So jy sien die erediensgesprekke is heel bo-aan, dan en al die Marco video's en die Eros se dienste en dan die jeuggoeders in die huisgesprek wat ons elke week voer, die Eros sensasies en dan ook toerusting heel aan die onderkant. So hier gaan jy alles kan kry waar jy dis in sy kompartement. Dis nogal vriendelik. Daar hoef jy nie rond te soek nie, né? Presies, ja. Maar dan moet jy by playlist ingaan. By playlist, so jy sien Ek alle sien. eredienste is byvoorbeeld nou hierso almal onder mekaar. Daar kan jy alle pad terug gaan en kyk enige erediens wat jy graag weer wil gaan kyk. Ek Sal jy sien. kan sien en gewoonlik is daar die tema se naam verskyn ook in die titel. Fantasties. Wat is dit? En op 'n laaste manier ons het dis as jy op Facebook self ook gaan kyk. En jy kan daar, ons het op Facebook ook al die goed wat ons daar plaas. Kan jy ook gaan kyk, NG Eros gemeente. Hier is ons bladsy met alles wat daar ook gepaard gaan. Hier is nou die laaste in die huis met God se weergawe episode eerder en dan hier is ook die Book for Charity en dan die preeknotas en dan die erediens self ook wat daar is van die vorige week. So dit word ook daar geplaas. So ons het regtig baie maniere hoe ons, jy weet, as jy nie Facebook het nie, kan jy by jou e-mails kyk, jy kan by YouTube gaan en ja, dit is eintlik baie nice. Presies. Sjoe. So nou gaan jy regkom, nee. Ek sal regkom, ja, ek dink ek wil hy YouTube een probeer. As jy enige vrae het, laat weet ons asseblief, dan help ons julle gerus daarmee.